Beter Besluite, dag 5 van 7. Ek besluit vandag om my oë op Jesus te hou. Weet, dinge sink wanneer 'n mens wegkyk. Wanneer jy jou fokus van die Here af verloor, dan begin daar allerlei fokus op die verkeerde dinge kom. En daai verkeerde dinge trek jou af, dit breek jou af. En soos ons alreeds gesê het, wil ek vandag net weer vir jou sê, as jy 'n besluit neem om beter besluite vir God te neem, dan moet jy jou lojaliteit teenoor die verkeerde dinge laat staan. Dikwels jou lojaliteit aan jou verkeerde dinge veroorsaak dat God se besluit nie kan deurbreek nie. So maak vandag 'n besluit om jou oog op die Here te hou. Toe Petrus op die water geloop het en hy sy oog van Jesus afgehaal het, het hy begine sink. Net so is dit wanneer ons op die water moet loop van beter besluite, dan moet ons ons oog op Jesus hou, anders gaan ons sink. In die beginsels is ons fokus bepaal vandag ons geloofsvlak. So hoe lank jy kan fokus, hou vas aan die fokus. Partykeer verwag die Here dat jy moet vashou, jou oog moet op hom wees, die leidsman en die volëinder van jou geloof, sodat jy vandag die oorwinning kan behaal en die deurbraak kan kry. Vader, ek dank U in Jesus naam dat U vir ons die krag gee om ons oog op U te kan hou, Here, dat ons fokus kan reg wees en die oorwinning in U kan wees. In Jesus naam. Amen en God bless.